En dis net toe hulle intrek. Ja. Ja, en dis net jammer, ons kan nie registrasie kry nie. Dit is die bestuurder, ok, wit hemp en dan hy rooi baadjie. En hulle reak probeer uitry. Ja. Was jy by die huis gewees? Ja, ek lees my nou hier sien. Het jy nie geskiet op hulle nie? Nee, ek het hulle gegooi met 'n stuiper. Plaas het jy net geskiet, jong. Sorry, ek het nie, dis die naaste wat ek kon kry. Mm. Dis daar waar ek sien. En hulle is met 'n bakkie. Ja, blou bakkie. Nie goed nie. Ja, ek sou kyk.